Psalm 84 vers 12 sê: 'n Son en skild is die Here God. Die Here gee genade en eer. Hy sal die goeie nie weerhou van hulle wat doen wat reg is nie. Jesus is waardig om vertrou te word. Ons kan hom vertrou wanneer hy kies om ons te antwoord soos wat ons graag wil hê en selfs wanneer hy nie doen nie. As hy so gesê het, dan sal dit so wees. As dit sy belofte was, dan sal hy dit hou. As dinge nie gaan soos wat ek dit wou hê nie, dan vertrou ons hom, want hy weet beter. Vertroue is baie persoonlik en individueel. Ons kan vertroue aan mekaar verduidelik of beskryf. Ons kan lees daarvan in die woord. Ons kan self saam sing daaroor. Maar in die middel van my en jou omstandighede, wanneer dinge maar bleek lyk en ek en jy moeg is vir beklei en sukkel, sal jy hom vertrou? Vertroue word gebore, gebou en kry gestalte in 'n persoonlike verhouding. As ons gekies het om 'n pad met hom te stap en net aan hom gehoorsaam te wees, aan hom vas te klou, kom wat wil, dan groei vertroue. Wanneer ons gehoorsaam is aan dit wat hy ons vra, dan gaan hy vooruit. Vat die risiko, my vriend, neem die stap en sien hoe hy jou vertroue in hom beloon. Vader, baie baie dankie Here dat U 'n God is wat U beloftes nakom. Dankie Here dat ons met alles wat in ons is op U kan vertrou, want U is 'n waarmaker van die woord. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.